Vandag wil ek met julle gesels vanuit 'n gedeelte in Hosea. Nou die eerste paar verse mag 'n bietjie negatief en veroordelend klink, maar ek vra dat jy die hele boodskap luister want jy sal sien hoe positief dit uitdraai en hoe lief God die mensdom het en hoe God nie met ons handel na ons sondes en ons oortredinge nie, maar hoe hy ten spyte van al ons ongeregtighede en al ons foute nog steeds gaan deurdring tot ons en ons seën met sy lewe. Ek lees Hosea 13 vers 9. Nou Hosea skryf hierdie gedeelte en dit is in die tyd waarin die noordelike gedeelte van uh, die uh, Israelse koninkryk in ongehoorsaamheid is en weggeneem word in ballingskap ensovoorts. En dit is wat God skryf. Hy sê dit is jou verderf o Israel dat jy teen my jou helper is. Jy sien God se houding teenoor die mense is altyd dat hy wil help. Wanneer hy kyk na Suid-Afrika, hy kyk na die wêreld, hy is 'n helper en hy wil help. En hy sê dit wat verderf bring is omdat jy nie wil hulp ontvang nie. Baie keer dink ons die Here gaan ons net help wanneer ons goed reg doen. Nee, dis nie hoe dit werk nie. Die Here help die een wat hulp het. Is soos 'n dokter As 'n dokter kom na pasiënt toe, en die persoon wil nie hulp ontvang nie, dan sal mense sê dat die an, die aanhoudende infeksie in die agteruitgang en die gangreen binne in jou is nie omdat enige persoon jou straf nie, maar dis is omdat jy nie hulp wil ontvang sodat jy gesond kan word nie. En wanneer 'n persoon hulp ontvang is wanneer jy 'n kondisie is waar jy sê ek kan nie deur my eie vermoë nie. En dit is wat baie keer met ons moet gebeur. Ons moet op 'n punt kom waar ons sê deur ons eie vermoë kan ons dit nie doen nie maar God kan wel. So mo nooit dink dat die swaar oor jou lewe God se straf is nie. Mo nooit dink dat 'n moeilike tyd wat deur ons gaan God se straf is oor ons lewe nie. Dink so daaroor, wanneer ook al jy deur 'n moeilike tyd gaan, is daar 'n God wat ons wil help. Dis nie 'n teken dat hy ons nie wil help nie. Wanneer die jy deur 'n moeilike tyd gaan of ehm um, as ons kyk na ons land, as ons kyk na omstandighede, al wat ons kan doen is om te kan sê Daar is geen oplossing en geen hulp in enige politieke party of as jy kyk na verhoudings, jy kan dalk sê daar's nie daar's geen oplossing en hoe reg ek praat heeldag in my verhouding met my man of my vrou of my kinders. Nee, die oplossing is in God. Hy wil my help. En dan kom ons dan sê, Here, help my. Ek dink een van die diepste gebede wat ons ooit kan bid is die eenvoudige gebed waarin ons sê, Here, help Goed, kom ons gaan bietjie aan. Soos ek jou gewaarsku het in die begin, kan bietjie negatief klink hier, maar ons gaan sien wat God sê. Hy sê: "Waar is nou jou koning?" Dis God vra nou. Hy vra aan Israel. Hy sê: "Waar is jou koning dat hy jou kan verlos in al jou stede en jou regters van wie jy gesê het: "Gegee my 'n koning en vorste." So wat hy sê is jy het gesê ek wil hulp hê van ander goed as van God ek wil help hê vanuit finansies. Ek wil help hê vanuit 'n mooi huis en 'n mooi kar en al dat ie van goed. Maar nou is jy in 'n situasie waar jy in angs is, in 'n nood is. Hierdie goed kan jou nie help nie. Jy kan sien dit kan jou nie help nie. Roep die Here aan. Vers 12 sê: "Saamgebind is die ongeregtighede van Ifraim, weggebere is die sonde." Hierdie gedeelte is 'n gedeelte wat sê is maar 'n Uh, ou Joodse manier waarin dit gesê is dat verseker is die oordeel teen jou uh, verseker is dit het, het dood sy hou vas op jou en jou oordeel is weggebeere en dit sal plaasvind en God kom en hoor wat sê hy hier baie interessant hy sê barens wee sal hom oorval hy is 'n onverstandige kind want as die tyd daar is stel hy hom nie as die Uh, stel hom nie in die kindergeboorte nie. Wat dit beteken, s'ook nou maar weer 'n ou testamentiese manier van van sê dat wanneer ek 'n nuwe lewe aan jou gee, dan wil jy nie die nuwe lewe ontvang nie. 'n Ander manier want een van die vertalings sê, hy sê man, jy is selfsde dom om gebore te word. Maar hoor wat sê God. God bestraf nie die mense nie. God praat nou met die doderyk en dit wat die mens wil doodmaak en hy sê uit die mag van die doderyk sal ek hulle verlos ek sal hulle verlos van die dood dood waar is jou pestalensies doderyk waar is jou verderf berou bly van my oë verborge die engelse vertaling sê dit so ehm hy sê i will ransom them from the power of the grave i will redeem them from death dan sê hy o dood waar is jou pla ek sal jou pla wees ou death i will be your place as jy nou 'n uh, ehm uh, mooi milieoes het wat daar staan en daar kom 'n plaag 'n sprinkaanplaag wat doen die plaag die plaag kom verwoes die oes hier is hier sê uh, god vir die dood ja jy dink jy het 'n oes wat ryk staan op die lande want daar's mense wat nou in ongehoorsaamheid is aan my en wat nie my hulp wil ontvang nie en jou oes staan ryk jou doodsoes staan ryk op die lande maar kom ek sê gou vir jou iets oor doderyk ek is jou plaag. O graf, ek is jou verwoesting en ek gaan my nie bekeer nie. So wanneer ons kyk na die na die wêreld se na, na die dood se oes wat ryp staan op die lande, wil ek vir jou sê ons hoef nie bekommerd te wees nie, want daar's 'n boodskap van God wat sê dat hierdie oes, hierdie doodsoes, gaan nie inkom nie. Daar God tref hom met sy plaag. Maak nie saak hoe goud die graan staan op die lande nie. Daar's 'n plaag wat kom vir die doderyk. Ons kan kyk na ons politieke omgewing, ons kan kyk na die dinge wat gebeur in die wêreld, ons kan kyk na die agteruitgang want dink ons alles is besig om agteruit te gaan. Die doderyk gaan 'n massiewe oes hê. God sê, "O dood, ek wil vir jou sê ek is jou plaag. O doderyk, ek is jou verwoesting en ek gaan my nie bekeer nie." Hy sê in vers vers 15 Ah, uh, net oorgaan na die Afrikaanse vertaling toe hier hy sê: Wanneer hy vrug dra onder die broers, wanneer die dood die vrug dra onder die broers, kom 'n oosterwind, dit is God se wind, 'n wind van die Here, wat uit die woestyn kom, dan droog sy fontein op en sy bron dor uit. Di sal 'n skat van allerlei kosbare voorwerpe roof. So wat hy sê is ja, jy het al die kosbare voorwerpe nou hier in jou skatkis kom sit o, doderyk, al hierdie mense het jy nou in jou doderyk en jy dink jy het hulle oorwin, maar ek gaan daai skatte kom steel sê God, ek gaan die skatte kom wegneem wat die mens is vanuit hierdie doodskus waarin hulle is. Ek gaan die bron van die doderyk opdroog. En ons kan sien en jy as jy sien op die prentjie wat ek geplaas het op hierdie videoetjie wat ek gemaak het Nou het ons 'n lewende hoop. Jesus Christus het in die doderyk ingegaan en het opgestaan uit die dood en het die bron van die dood oorwin. En ons sien soos wat 'n boom begine uitdroog, sien jy miskien vir lapsy blare in die begin. Hy is nie dadelik dood nie, maar hy gaan nie vir ewig bestaan nie. Hy gaan verdor en wegval. So ek wil vir jou sê, ek het vir jou hoop. Moenie kyk na die paar blaartjies wat nog daar hang wat dalk hier's nog 'n groene en daar's nog 'n groene en jy dink dat die doderyk se skat 'n uh, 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 um, skatkiste is vol nie. God het 'n belofte aan die doderyk gemaak en hy het gesê ek is jou pestalensie. Ek is jou verderf en ek gaan my nie bekeer nie. Ek gaan al die skatte van uit die doderyk uit wegneem en bring in my lig. God is 'n God van lewe en liefde vir jou. Wees bemoedig vandag. Die Here seën jou.